alles wat waar is en edel is. Waarheid onderskryf edelheid. Daar is niks soos 'n leuen wat edelheid wegneem nie. Waarheid onderskryf edelheid. Ek gaan net baie vinnig Gehasie en Elisa. Het al so 'n bietjie, ek dink laas ook in die skoolsaal was dat ek hierdie gedeelte aangehaal in 2 Konings 4 vers 8 tot 42 die interessante verhaal van Elisa en sy diensknegt Gehasie wat gereeld by die huis aangekom het van die vrou wat sê bou vir my, kom ons bou vir hulle bovertrek my ou man, ons bou vir hulle bovertrek. En elke keer as hulle verbykom en aan die bovertrek gaan slaap, nou moet ek vinnig praat, tyd is min. Gehasie kom daar, hulle gesels, te lekker, jy weet, nou gaan hulle weg en Gehasie kom toe agter die vrou, sy baie happy nie. En gou-gou vind hulle uit, sy is kinderloos. Sy wil so graag 'n kind hê. En Elisa sê vir jy sal 'n kind hê oor 'n jaar. Moenie worry nie. Here saam mee, jy gaan 'n kind hê. En so waar sy kry 'n seun. Eendag op die land kry die seun 'n geweldige hoofpyn en hy word dodelik siek. En al wat hierdie vrou kan dink is ek moet by die man van God uitkom. Ek moet by hom uitkom. Sy klim mannetjie Sally die two-seater of die single-seater eseltjie op, daar gaat sy, jy sien die stoffie soos aan haar na die man van God af. En Elisa sien haar van ver af aankom en hy stuur sy diensknegt en sê, gaan praat gou met die vrou en vraag of haar, gaan het goed met jou, gaan het goed met jou kind, maak net kennis met haar. En dan gebeur iets baie interessant. Sy storm by Gehasie verby. Sy kap om ignore. Nou ek weet nie wat Gehasie sy gedagtes aangaan het nie, maar ons sal nou 'n bietjie hoor daaroor. En nie kom sy by die man van God, sy val vir sy voet en sy vertel die verhaal. Let wel sy ignoreer vir Gehasie. Elisa sê vir Gehasie, ek vat my kierie, dan gaan jy gaan leer dat die kind sal gesond raak. Guess wat, hy slas, sy toesieter, eseltjie daar gaan, ek weet nie, later, dink dat het geloop, ja. Sien sy plakkies soos hy daar loop, sy sandaal, amper sy pantoffels, nie pantoffels, die sandaalkies. Stap, jy sien dit so stoffie soos hy hardloop, maar die vrou gaan nie saam met hom nie. Sy bly by Elisa. Nou, die vrouens in hierdie gemeente, jy sal mos daar wees as jy kind wakker word, is dit nie waar nie. Maar sy bly by die man van God. En sy sê, so by the way, jy wat Elisa is, jy gaan saam. En sy sleep hom saam na die kind toe. Interessant, het die kierie gaan lê op die kind nie gesond geraak nie. Elisa kom daar en die kind word gesond. Almal is happy. Maar die vrou sien iets. En vriende, laat ek nou mooi ding vir jou sê, jou vrou weet as jy lieg. Jou vrou weet dat daar is iets anders wat die Here in hulle ingesit het. En kinders, julle kan maar laat staan, ma weet alles. Vra maar my drie seuns, my vrou het 'n manier om dinge uit te vind. Sy kom iets agter. Later in sy geskiedenis sien ons, maar hier is 'n slang in die gras. Toe Naaman daarby gehaas, by Elisa uitkom, met sy van laatsheid word hy gesond gemaakt, en homself gaan bad in die rivier, en Naaman wil vir hom geskenke gee, en Elisa sê, ek wil nie geskenke hê nie. Wat doen Gehasie? Hy gaan met 'n ompad, en hy gaan stop vir Naaman, en met 'n leen sê, van daar profete seuns aangekom, my meneer wat eintlik geskenke hê, en hy vat die geskenke, en hy maak het by mekaar, en daarvanaan het ons mos nou die mooie Afrikaanse idioom. Van waar, Gehasie? Van waar? En hy kry natuurlik die malaatsheid van 'n Aman. Mense weet is hierlig. Mense is nie dom nie. Predikant vriend van my, nou is nie vriend van my gewees, het al by seminarium, en Gerard, ek weet nie of ek kan onthou nie, jou Clem Gage, vertel vir ons hoe hy een rookgewoonte gehad het. Hy is die predikant in die kerk, maar nie rook nie. Ek hoop jy as predikant, wat die predikant maar nie rook nie. Anyway, nou gaan hy buiten die dorp na kafiekie ver van allemaal af, hy koop hy sy sigarets daar, hy sit hy rook uit daar, pepermentjies, maak spuit, gaat hy weer terug huis toe. En op een stadium begin hier met hom werk. En hy kry sy kerkraad by mekaar en hy sê, broeders, ek moet iets met julle deel. En dit is iets groot en dit is iets zwaar in my hart, en een ouderling sê, dominee, ons weet. Hy sê, nie julle weet nie van hierdie ding nie, hy sê, dominee, ons weet. Hy sê, wat weet julle? Hy sê, ons weet hier ook. Mense weet, wanneer daar onwaarheid in die mense lewe is, kan daar nie vrede wees nie. Kan daar nie edelheid wees nie.
En daarom is die waarheid wat in die woord van God gefundeer is, waar ons gereeld ons harte moet gaan soek oor ons houdings, ons voel oor mense, die volgende plan, moet jy gaan toets aan die woord van God en die wyse waarop die Here ons harte kom bewaar met sy vrede. Jy moet het gaan toets aan die woord en mense rondom jou ook, die wat julle weet wat die Here lief het. Dit is so'n filter wat jy insit met die grens, wat jy goed uit jou hart het, moet weghou wat onwaarhede is. Ons mag ons nooit besig hou met leens nie. Oppas wat jy sien na luister op die TV. Oppas wat jy sien omdat het in Google gesê is, omdat die internet gesê is, en dan vat jy die storiekie en jy forward het na allemaal toe met jou WhatsApp en jou Facebook. Jy mag nie daarin deelneem nie, want jy sal nie die vrede van God hê nie. Pas jou hart op. Met waarheid moet jy nie ophou met valsheid nie. Vriend, daar is een baie, baie ernstige tekst wat ons vind in 1 Petrus, hoofstuk 3 vers 7. En ek wil vir die broeders sê wat bestuurders is, en een pa in die huis is, lewe met waarheid in jou hart, want God sal nie jou besigheid seën met 'n verskuilde agenda nie, en daar is so baie van hulle. God sien dwars deur dit, jy sal nie sy vrede hê nie. Soos jy wil vrede hê, as jy wil verstaan waar dit gaan, dan vat jy daai twee saam, moet daar ook waarheid in jou lewe wees.